Hier's 'n baie cool ding. Hierdie ding is awesome. 'N Planterwa van Zyl Staalwerke. Hoofsaaklik gemaak om die groot planters jy trek jou planter daar op en dan kan jy hom tussen die plase dan nou ry. So daai ding het hydrauliks in die agterkant en dan tel hy hom basies hierdie loubed gedeelte op. Sel aan die voorkant hierso. En dan tel hy die hele storie op. Happy days. En dan gaan jy met die goed waar jy wil. Nou jy kan hom seker gebruik om 'n trekker te skuif. Jy kan hom gebruik om enige ding op die einde van die dag te move wat jy dan nou wil doen. As ek kyk na die kondisie van hom. Kondisie lyk mooi. Jy kan sien hy het al gewerk. Hierdie gedeelte het hulle al gepatch hierso, hulle het hom al bietjie weer vasgeweld. So ek neem aan het hulle maar klein bietjie issues gegee, maar daai lyk of dit reg gemaak is voor hy gebreek is. So ek neem aan hy het 'n bietjie gekraak en dit hom klaar vasgeweld. En so kyk jy na die agterkant. So 'n storie daar, net so 'n bietjie patchwork en so voort. Maar ek dink hierdie is 'n awesome waar. Silinders lyk goed. Dis die enige lekker wat ek kan optel op hulle nie, alhoewel hulle verf al af is, maar ek like die ding. Rarig. As jy op 'n plaas gesukkel het met dinge wat gaan staan oral en so voort. Dis vir jou 'n baie cool planter. 'N Planterwa van Zyl Staalwerke. So, ons kyk net gou hier voor, die kan net sy plaatjie wys. By sy dolly. Soos 'n planter waar as jy meer inligting oor die produk self soek, dalk goeie plan bel vir van Zyl Staalwerke. Jy kan ook 'n prys kry op 'n nuwe een en ja, dan weet jy wat om te betaal op die veiling.